Vrienden, baie, baie welkom hier saam met die Dowe Familiekerk op Sondag 16 Juli. Baie welkom, daar waar jy by die huis is met koffie, 'n kers, miskien is jylle familie saam, vriende, baie, baie welkom. Ek is bly om te sien. Ons is in die tyd van koninkrykstyd en dit beteken die Here werk as koning in die wêreld. Hy werk altyd. Hy stop nooit. Hy slaap nooit. Hy hou aan werk. Ook in jou lewe is hy besig om te werk. Ons kan saam bid. Hemelse Vader, baie dankie vir u goedheid, u sorg, u omgee, u liefde sonder stop. U liefde wat aanhou, wat vir ons versterk en wat vir ons gee krag elke dag. Ons vertrou vir u. Dankie Vader, dat ons u kinders mag wees. Dankie Here dat Jesus u vir ons gered het. Gered uit die sonde, maar uit die donker en ons gesit het in lig. Dankie Heilige Gees dat u vir ons lei. Lei na die woord en verstaan van die woord. Die verstaan, maar ook die doen en die leiding deur hierdie wêreld. Dankie dat ons kan bid, wanneer ons nou lees en verkondig die Bybel, dat ons dit sal verstaan. Ons bid dit in Jesus se wonderlike naam. Amen. Ons sien in die Bybel se boodskap die reeks. Ons is besig met 'n reeks en vandag tema is glo aanhou. Hou aan om te glo. Geloof beteken ek hou vas omdat die Here vir my vashou. Ek hou vas en wanneer ek los, miskien twyfel, hy hou my vas tot die einde. En dankie vir die Here dat hy ons vashou. So glo en uit. Ons lees saam in die Bybel 2 Timoteus 4 vers 6 tot 8 en vers 17 tot 19. Vers 17 tot 19 lees ons 'n bietjie later. So nou gaan ons lees 2 Timoteus 4 vers 6 tot 8. Paulus skrywe, die gebaar vir Paulus is, my tyd, sê hy, om te sterf is baie, baie naby. Ek is soos 'n offer, 'n drankoffer, wat klaar deur iemand uitgegooi word. Dit is nie maklik om in Christus te glo nie. Dit is soos wanneer iemand boks, wanneer jy resies hardloop. Ek, Paulus, het die resies klaar gehardloop. Ek het aangehou glo. Nou weet ek
dat ek een dag sal ek prijs kry, die laurierkrans. Die Heere besluit reg, hy sal daar die dag vir my kransie gee. Hy is die rechter. Hy is die rechter wat altyd reg besluit. Hy sal die kransie gee, nie net vir my nie, maar vir almal wat hom liefhet en almal wat wag dat hy verskyn. Ons lees tot daar nou. Ja, ons het nou gelees. Nou kan ons vra, in die wêreld het ons baie uitdagings. Paulus het lankal uitdagings gehad, maar ons het ook baie uitdagings. Die eerste is twyfel, onsekerheid. Ons voel binnenkant onzeker. Ons vraag, leef aan nou hoe? In die tijd van die coronavirus weet ons niet hoe gaan ons oorleef? Ons is onzeker. Elke dag die reels van die leven verander. Die derde uitdaging is ons weet nie, of kan ons aanhou werk nie. Ons werk, maar ons twyfel. Ons leef, maar ons twyfel. Die grootste uitdaging vir Paulus, maar ook vir ons, is die lewe of die dood. Kom ons kyk. Paulus sê, die uitdaging wat hy het, is die lewe. Hy het 'n maklike lewe gehad nie. Hy het swaar gehad. Hy het die uitdagings gehad van die roeping wat God vir hom gegee het. Hy gebruik twee voorbeelde. Hy sê, my lewe is amper soos 'n boks geveg. Die tweede is, my lewe is amper soos landloop. Die lewe boks, dat binnen in die kruit, boks jy, jy veg, jy stry, jy beklei, jy het 'n kompetisie. Iemand is teen jou. Jy sweet, jy kry swaar, jy kan bietjie rus, maar die geveg gaan aan. Jy veg, veg, veg. 12 rondes van 3 minute elk. Daardie tyd in die Romeinse tyd, die boksers het nie klere aangehad nie. Hulle het beklei, beklei, beklei. En tweedens, hulle het geveg, boks, tot iemand omval.
dood is amper, baie wreed. Paulus sê, die lewe saam met die wereldse mense is amper so. Dis 'n stryd, dis 'n beklei, dis 'n boksgeveg. Maar tweede sê hy, dis soos landloop. Dis soos landloop wat ek moet hardloop, hardloop, ek moet vasbyt. Dis nie kort nie, dis nie 100 meter nie, dis ver. Jy raak moeg, jou spiere raak seer. Jy hardloop, dan sê jy asem uit. Jy hardloop en jy byt vas, dan is dit nog nie klaar nie, jy moet vasbyt. Hy sê, geloof is soos boks, maar ook landloop. Dis ver, dis vasbyt, jy word moeg, dis nie maklik nie. Maar die einde kry jy beloning. Ons kyk. Ja, dis 'n stryd, dis vasbyt. Kom ons kyk. Ons het 'n vyand. Geloof is nie maklik nie. Geloof is om vas te hou aan die Here. Hy hou vas. Die Here hou vas my hand. Miskien ek laat los, maar hy hou vas. Hy hou vas wanneer ek moeg word. Wanneer die stryd vir my te moeilik is, soos boks. Ek gaan sit, ek rus by die Here. Ook wanneer ek hardloop, my tweede asem, hy gee vir my. Dis nie maklik nie, maklik nie, maar moontlik, ja. Kom ons kyk. Geloof is soos 'n tou. 'N tou wat 3 dubbel sterk is. Die tou is ek, my mede mens, maar ook God. God wat saam met my sterk maak. Paulus sê, geloof is nie maklik nie, maar die Here maak my sterk. Vriende, daar waar jy sit, is miskien soos boks, miskien soos landloop, miskien voel jy swak, maar die Here maak jou sterk, soos 'n 3-dubbel tou. Voel, ervaar, weet, hy maak jou sterk. Jy kan sterk wees, omdat hy vir jou maak sterk. Baie mooi wat ons lees, hier waar ons gelees het in 2 Timoteus 4 vers 6 tot 8, maar bietjie verder ons lees, Paulus sê, almal het my verlaat, mense het my alleen gelos, ek voel, ek was in die hof, almal verdwyn. Hulle los my alleen, ek staan alleen. Hy sê en skrywe, dokter Lukas was daar. Dokter Lukas het my bygestaan, maar ook skryf hy, die Here het my bygestaan. Die Here staan my by. En dan skryf hy, wie was die regter? Die Here self
was die rechter. Hij zei, hij is niet bang nie. Hij staan in die hof. Die Heere is die rechter. Maar hij is niet bang nie. Want hij weet, die rechter gaan kom met straf. Nee. Die Heere, die rechter gaan kom met beloning. Wie glo, hy sal beloning kry. Wie is die rechter? Die Heere self. Jesus het gekom as baba, gebore, gered vir ons aan die kruis, maar nou, die rechter kom in liefde. Die rechter kom, wie vir hom lief het, hy kom ons haal. En tweedens, wie wag met opgewondenheid wag, hy sal vir ons kom haal. So die troos en die blydskap wat ons het, terwyl geloof nie makkelijk is nie, dat die Heere vir ons kom haal. Wie vir hom lief is en wie op hom wag. Die Heere sal vir ons kom troos, nie net later nie, maar nou in corona. Jy is lief vir hom. Miskien emotioneel is jy af. Miskien voel jy moeg. Miskien byt jy vas, maar kan nie meer nie. Maar jy hou aan, lief wees vir die Heere. Ja, lief wees hoe? Bybel lees, bid vir ander, bid vir jou kinders, bid vir ander mense wat siek is, maar ook, jy kan tyd kry om te dink, wie is die regter wat gaan kom. Jy kan dink met opgewondenheid, wag dat hy moet verskyn. Die Heere Jesus Christus beloof vir jou. En nou kan ons so 'n bietjie lees verder wat Paulus skryf. 2 Timoteus 4 vers 17 tot 19. Kom ons lees. Paulus skrywe, hy sê, toe ek die eerste maal in die hof gekom het, almal het my verlaat, omdat die mense my beskuldig het. Niemand het my gehelp nie. Almal het my gelos, maar die Heere by my gestaan. Die Heere het my gered, soos 'n leeu gered word. Ek word aangeval deur 'n leeu, maar die Heere het my gered van die leeu. Die Heere sal my altyd red, wanneer mense my wil laat swaar kry. Hy sal my veilig na die hemel toe bring. Hy is die koning, daarom moet ons hom altyd prys. Ja, altyd prys. Amen. Ons lees hierdie pragtige beloftes.
Paulus was in moeilijke, zwaar krijtijd. Hij was in die hof, omdat hij was onschuldig. Hij heeft niet problemen gemaakt, nie. Hij heeft niet zonde gedoen, nie. Hij heeft gevolg voor Jezus. Jezus heeft voor hem geroep om te werken voor hem. Nou, die mensen het niet gehou daarvan, nie. Die mensen het hem aangevallen. Die mensen wil hem laat zwaar krijgen. Hulle het hom verwerp, hulle het hom beledig, hulle het vir hom sleg gemaak. Toe is hy in die hof, is amper soos een leeu, het hom aangeval. Maar toe sê hy, die Heere sal my red. Hy altyd sal my red. Die Heere sal my help. Hy sal maak my sterk. Hy sal bij mij staan. Diezelfde gebeur met ons. Ons wat zwaar krijgt. Die Heere staan ons bij. Die mensen wil hee, ons moet zwaar krijgen. Hulle beledig voor ons. Die Heere het voor ons gegee, een roeping, een werk. Jij als onderwijzer, jij in die oude thuis, jij wat een levensruimte is. Jij wat bij die school is. Jij wat ook doewe is, wat werk in een kantoor, in jouw huis. Jij als papa, als mama, als kind. Die Heere heeft voor jou een roeping, heeft voor jou een werk. Paulus zei: ik het krijg zwaar. Kom ons kijken wat ze zwaar het hy gekry. Korintiërs 11 vers 23 tot 29 sê, die Jode het vir my met een stok geslaan, 5 maal. Die Romeine het my geslaan, 3 maal met een stok. Ek het gereis, ek het zwaar gekry, ek het hard gewerk, ek het zwaar gekry. Maar die Heere het my gehelp. Hy het my gered. Ek het zwaar gekry om aan te hou glo, maar ek het aangehou glo tot die einde. Hy sê, die koning, die Heere sal my na die hemel toe neem. Maar die troos is, die Heere staan my by terwyl ek kry swaar. Miskien vandag op Sondag, jy kry swaar. Jy het een moeilike week gehad, jy het gesukkel, jy het probleme gehad, maar nou kan jy weet, die Heere gee vir jou rus, hy staan by jou, hy troos jou, hy versterk vir jou, die Heere gee vir jou hoop, die Heere straf nie vir jou nie, hy help, hy ondersteun, hy gee jou hoop in die coronatijd. Die Heere se liefde maak jou toe. Misschien is daar een leeuw wat jou ook aangeval het. Jij was ook bang, maar wees rustig. Die Bijbel sê, die duivel loop rond soos een brullende leeuw. En hy soek, wie kan hy verslind? Maar die Heere sê,
ek verlos vir jou. Gee al jou bekommernisse vir hom, want hy sorg vir jou. Die Here sê, sy liefde is altyd by jou. Jou, saam met Godse liefde, kan nie breek nie. Sy liefde vir jou is altyd daar, in die probleme, in die aanval van die duivel, in die aanval van die probleme, in die aanval van die swaar, is Jesus die Here jou koning, en is by jou, hy seën vir jou. Ons kan nou weet, corona tyd, Sondag 16 Augustus, kan jy sit en sê dankie Here. Dankie dat u by my staan, dat u my red van die leeu, dat u my red, dat u altyd my verlos. Dankie Here, dat u liefde my omvou. Here, baie, baie dankie, dat Sondag 16 Augustus ons kan weet, u het vir ons geroep. Ons het werk. Maak nie saak ons twyfel, maak nie saak ons oorleef, maak nie saak ons werk het nie. U omvou ons met u liefde. U staan by ons wanneer mense ons verwerp. Ons voel alleen, nee. U staan saam met ons. Here, die boodskap maak ons bly. Ons wil vir u prys. Ons prys u altyd en altyd. Hoekom? Want mense wat siek was, is gesond. Mense in die hospitaal voel beter. Maar nou wil ons ook bid. Bid vir hulle wat twyfel. Hulle wat salaris helfte kry. Hulle wat werk het nie. Wat soek werk, hulle wat siek is. Ons sê baie, baie dankie vir die geboorte van 'n nuwe baba seun, Yuri Reineke. Ons sê baie, baie dankie dat u gee, midde in COVID, 'n geboorte van 'n baba seun. Ons prys u daarvoor. Ons loof u, want dit sê, u hou aan werk. U is baie goed vir ons. Dankie dat ons kos het om te eet. Dankie dat u sorg vir lewe, maar ook in die dood u sorg. Ons prys u in die naam van Jesus Christus. Amen. Kry nou die Here se seën en gaan in vrede. Die Here sal jou seën en jou beskerm. Die Here sal jou sien en jou raak sien en sy gesig sal blink wanneer hy jou sien. Die Here sal jou seën en die Here sal jou gebed verhoor. Hy sal by jou staan en hy sal gee shalom.